Môre, ons ma, familie, vriende, almal wat so inskakel, dis heerlik om vanoggend ook so saam te kan kom. Dis 'n lekker wintersoggend en dis net lekker om in God se teenwoordigheid elke dag te kan begin. Nou viroggend kom ons bid saam en dan gesels ons oor 'n dagstukkie wat die Here op my hart ook so gelê het. Kom ons bid. Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om vanoggend hier te kan kom stil word. Dankie dat ons net in U teenwoordigheid kan kom. Here, as ons nie ons dag begin met U nie, het ons nie krag nie, het ons nie moed nie. En daarom kom bid ek en vra dat U ook elkeen sal kom versterk, sal kom verdiep en sal kom toedek onder die kosbare bloed, sodat ons net kan wees wie U wil hê ons moet wees en dat ons die sout en die lig van hierdie wêreld kan wees in hierdie donker tye wat ons leef. Ons loof en ons prys U naam ook daarvoor. Amen. Nou vanoggend wil ek bietjie met jou gesels oor om vrugte te kan dra. Ek en jy is geroep om die vrugte van die Gees, die liefde, vriendelikheid, sagmoedigheid, blydskap en ons ken almal hier die vrugte van die Heilige Gees en ek en jy is geroep om hier vrugte te kan dra. Maar die proses om vrugte te kan dra is eintlik 'n baie groot proses. In die sin van 'n vrugteboom kan jy nie net los en verwag hy gaan vrugte dra nie. Ja, hy gaan dra, maar hy gaan ongelooflik swak dra. Jy moet hom snoei, jy moet hom in stand hou, jy moet hom versorg, genoeg water gee. En dis 'n baie lang proses om eintlik die beste uit 'n vrugteboom uit te kry. En net so kan jy in my lewe kan ons baie keer sien dat die Here moet kom en hy moet takke kom afsnoei wat dood is, wat onnodige voeding uit jou uitvat, sodat jy nie die beste vrugte kan lewer nie. Ek en jy reageer baie keer op wyses wat nie aanvaarbaar is vir God nie. En dis baie keer daai tipe goed wat die Here moet kom uitsnoei uit ons lewens uit. Ek en jy moet op 'n plek kom waar ons vir die Here kan sê, Here, vorm my, skaaf my, snoei aan my, maak my soos U wil, dat ek vir U 'n beter instrument kan wees. Nou dit is nie altyd 'n baie lekker plek om te kan wees nie, want dit maak seer. Om aan jou eie karakter te werk is nooit lekker nie. Dis nooit lekker as jy moet besef, haai my, hier het ek fout gegaan en hier moet 'n tak by my gesnoei word of 'n ding by my afgesny word nie. Dis nooit 'n aangename plek nie. Maar die uiteinde daarvan, die vrugte wat dit gaan voortbring in jou lewe, is iets besonders. En dis 'n besonderse geleentheid en plek om te kan wees as jy vrykom van daai onnodige gewig, vrykom van daai onnodige takke wat jou fisies doodmaak en die voedingswaarde van daai vrugte te kom steel. Maar as jy dit gaan toelaat laat dit gesny word, dan word al daai voeding na die vrugte toegestuur, laat dit groot, soet, sappige vrugte kan wees wat die liefde van God gaan openbaar. Dink jy nie is tyd om vir God te sê, Here, kom snoei aan my, kom sny aan my, kom vorm aan my, maak my soos U wil nie. Johannes 15 vers 12 sê, dit is my gebod dat julle mekaar moet lief hê net soos ek julle lief gehad het. En hierdie is een van die vrugte wat ons moet dra, is liefde. Liefde vir mekaar. Is jou liefde dieselfde as God se liefde? Kan jy met 'n oop hart vandag sê dat agape liefde, goddelike liefde uit jou binneste uitvloei na almal om jou toe? Of is daar baie keer 'n bietjie haat na mense toe? As jy bietjie na mense kyk, wil jy afbreek saai. Dan is dit tyd dat God bietjie moet kom knip en moet kom snoei, moet kom trim aan jou sodat jy die liefde van God kan openbaar aan ander mense. Mag die Here jou baie ryklik seën en mag jy 'n geseënde dag hê in elke opsig. Kom ek bid vir jou. Here, as ons hierdie proses begin en ons begin kyk na ons lewens waar ons gesnoei moet word, waar ons gesny moet word en verander moet word om lief te kan hê met die liefde wat U lief gehad het, kom bid ek en vra Here dat U ons sal kom krag gee, dat U ons sal kom versterk om deur hierdie proses te gaan en dat ons kan sê, Yes Lord, vorm my, maak my soos U wil. U is die pottebakker, ek is die klei. Ek kom bid Here dat U hierdie proses in elkeen van ons se lewens sal voortsit en dat U ons sal verander om meer te word en te wees wat U wil hê ons moet wees in Jesus se naam. Amen. Mag die Here jou baie ryklik seën en ek hoop jy het 'n baie spesiale dag vandag. Tot ons mekaar môre sien. Totsiens.